Die Afrikaanse nuusredaksie groet jou regstreeks uit Auckland Park in Johannesburg. Ja, goeienaand en baie welkom by ons bulletin. Eskom het bekend gemaak dat hy met die nasionale kragmaatskappy van Botswana samesprekings voer oor die moontlikheid om elektrisiteit vanaf die buurland in te voer. Die kragvoorsiener sê dit is steeds in die onderhandelingsfase en het benadruk dat enige ooreenkoms deur die nasionale energiereguleerder NERSA goedgekeur moet word. Voormalige Eskom-werkers sê intussen die kragverskaffer moet daarin belê om sy oortollige werkers se vaardighede op te skerp in 'n poging om die land se energieprobleme op te los. President Cyril Ramaphosa het vroeër die week aangekondig dat die staatsbeheerde kragmaatskappy gaan begin om oud-ingenieurs te werf as deel van planne om die netwerk te stabiliseer. Eskom sukkel reeds vir meer as 10 jaar om die ligte aan te hou. Dit is onder meer te wyte aan bedrog en korrupsie, swak instandhouding en miljarde rand se skuld. Nadat fase 6 beurtkrag enkele weke gelede toegepas is, het president Cyril Ramaphosa maandag maatreëls aangekondig om die situasie te beredder. The utility is now recruiting skilled personnel, including former senior Eskom plant managers and engineers from the private sector. Na die president se aankondiging het die elektrisiteitsmaatskappy die planne vir hervorming verwelkom. Eskom is engaged in efforts with all interested stakeholders to introduce the necessary skills where we have gaps at the moment. 'n Voormalige senior bestuurder by Eskom, Vali Padiyachi, het die maatskappy in 2000 verlaat op soek na groener weivelde. Hy het meer as 40 jaar ervaring en sê hy is bereid om uit te help. Firstly, they should be looking at competent people. Right? Competency, I mean skilled, they come with the right fit for purpose qualifications and are experienced. So that should be a bottom line. Nog 'n voormalige ingenieur, Nomvula Tlatshwayo Kungwane, sê die nutsmaatskappy moet met vakbonde in gesprek tree om verplaaste ingenieurs opnuut op te lei met nuwe vaardighede. In my opinion, if we are looking at integrating alternative energies into Eskom, then maybe we should start looking at the people that are redundant at the moment and retrain them to be able to fill, the spaces where the country, the world is going. Sedert die naweek was daar geen beurtkrag nie, hoewel verbruikers gewaarsku is dat die netwerk onder druk is. Die voormalige direksievoorsitter van die Suid-Afrikaanse lugdiens, Dudu Myeni, is in die Johannesburgse Landdroshof met R120.000 beboet of 2 jaar gevangenisstraf opgelê. Dit hou verband daarmee dat sy tydens haar verskyning vir die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping die identiteit van 'n getuie wat onder getuiebeskerming was bekend gemaak het. Die nasionale vervolgingsgesag sê hy hoop hierdie vonnis maak dit duidelik dat fluitjieblasers beskerm sal word. In November 2020 het die voormalige direksievoorsitter van die SAL, Dudu Myeni, virtueel vir die kommissie van ondersoek na staatskaping verskyn. Tydens haar getuienis het sy herhaaldelik die identiteit van die getuie, bekend as meneer X, bekend gemaak, ondanks 'n bevel dat sy identiteit geheim moet bly en selfs nadat die voorsitter van die kommissie, regter Raymond Zondo, haar herhaaldelik gewaarsku het om dit nie te doen nie. Sy is uiteindelik van regsverydeling aangekla. Hoewel sy aanvanklik die aanklagte teengestaan het, het sy in Junie 'n pleitooreenkoms met die staat aangegaan. Die ooreenkoms is vandag afgehandel. I am satisfied that the proposed sentence is a just sentence, and I am satisfied that the accused admitted all essential elements of the offence to which he has pleaded guilty, and the accused found guilty. And the sentence is as follows in terms of plea and sentence agreement. The accused fined 120,000 rands or 2 years imprisonment. Die vervolgingsgesag het die vonnis verwelkom. It serves as a lesson to society out there that once the chairperson of any commission has made an order, that order must be complied with. Myeni moet die boete in 2 paemente afbetaal, anders sal sy tronk toe gaan.
Die minister van Justisie, Ronald Lamola, sê die ANC het 'n verantwoordelikheid om hoë etiese leierskap in Suid-Afrika se stryd teen korrupsie te verseker. Lamola was een van die hoofsprekers by 'n Teenkorrupsieberrad wat by die Universiteit Stellenbosch gehou is. Die beraad het ten doel om deurlopende samewerking te vestig om korrupsie teen te werk. Lamola sê etiese leierskap op die hoogste vlak is noodsaaklik om die gety teen korrupsie te laat draai. One of our society's most influential institutions, the African National Congress itself, the governing party, when leading figures of the movements are implicated in graft and scandal, it has a direct bearing on how citizens use our constitutional democracy. Over the years, it has become evident that it's no longer adequate to invoke principles such as innocent until proven guilty. So society now demands higher ethical standards from their leaders, particularly from the governing party. If the governing party upholds very high ethical standards, it filters across all spheres of society. Afgevaardigdes by die beraad het gehoor dat korrupsie wêreldwyd die armstes van die armes in nog dieper wanhoop dompel, terwyl dit die staat verswak. And if people are going to capture the state again in the next elections, they will not be looking for tenders. They will be looking for getting rid of judges that are standing in their way. They'll be looking for getting rid of SIU and others who are in the way. And they'll be looking to replace those people with compliant people. So at the core of South Africa's state capture project, trust me, tenders are part of it, but they're not the real quest. The quest is to capture the state to avoid accountability. Die regbank sê sy rol in die bekamping van korrupsie hang af van die sake wat voor die howe gebring word. If I were to be asked, I think I could easily count how many we have done, that is at the Apex Court at least, this year. It's a trickle, literally a trickle. So ad hoc in that sense. This is by no means meant to make light of the great strides made by the judiciary in the fight against corruption. We know of the several seminal judgments our senior courts, the Constitutional Court and Supreme Court of Appeal, have delivered. Onder die menings wat geopper is dat die staat se tenderstelsel vir die verkryging van goedere en dienste hersien moet word om korrupsie te voorkom en te stryd. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Die DA-leier John Steenhuisen sê hy sal hof toe gaan as dit moet, maar die parlement en sy komitees moet in lewende lywe hervat word. Dit nadat die parlement afgebrand het en sessies sedert die begin van die COVID-19-pandemie virtueel plaasgevind het. In die voorlegging aan die parlement sê die DA die instelling kan meer doeltreffend funksioneer indien die oorsigrol hersien word en strukture daar gestel word om die spreker, die president en uitvoerende lede aanspreeklik te hou. Vir dit om te gebeur moet virtuele sessies geskraap word en die party is haastig. If there is no sufficient answer from the speaker, I'm not ruling out today that we won't bring legal action to enforce this particular aspect of it. And I brought this to the speaker's attention quite specifically, and I said to her, you are going to run into problems from a constitutional level if Parliament continues in this pseudo-district council model. Die DA beklemtoon verder dat die parlement 'n komitee moet hê wat die president verantwoordbaar moet hou en vra ook dat hy meer gereeld vrae beantwoord. We would like to amend in particular the rules of the National Assembly so that we can have the president accounting to Parliament for an oral question session once every month. In the UK parliamentary system, the Prime Minister answers questions to Parliament every single Wednesday. Die DA vra verder dat lede van opposisiepartye as voorsitters van parlementêre komitees aangewys word. Die Weskaapse Gesondheidsdepartement het die bestuurshoof en kliniese bestuurder van die Zitulele Hospitaal na ander instellings oorgeplaas. Dit in reaksie op klagtes van die Mkanduli Gemeenskap. Dit sluit in kliniekdienste wat nie by die landelike hospitaal beskikbaar is nie en pasiënte wat weggewys word. Die gemeenskap het vroeër van dese maand betoog en beweer dat die veranderings ook gelei het tot die sluiting van die teenretrovirale kliniek by die hospitaal en die verwydering van 'n nuwe winsgewende organisasie wat by die hospitaal hulp verleen het.
Die protesoptrede deur die gemeenskap is ontketen deur die verwydering van 'n nuwensgewende organisasie by die hospitaal. Die organisasie het landelike pasiënte bygestaan met dienste soos berading en tolking tussen dokters en pasiënte. Nog 'n bron van kommer wat deur pasiënte geopper is die sluiting van die kliniek op die hospitaalperseel. Dit is pynlik dat ek eers by die kliniek moes begin vir behandeling en nou is ek by die hospitaal. Alles wat hulle uitgevind het is omdat ek onder 'n dokter was. By die kliniek doen hulle slegs toetse en kry jy mediese behandeling. Hulle gee nie die regte medisyne nie en ek het eers die regte behandeling by die hospitaal ontvang. Mense word weggewys. Die nuwensgewende organisasie is nie meer hier nie. So ons het nie meer tolke om ons te help kommunikeer met wit mense nie, want ons kan nie Engels praat nie. Die Weskaapse LER vir Gesondheid, Nomakosazana Meth, het met die hospitaalraad vergader waar 'n verslag voorgelê is wat aandui dat die kliniese bestuurder geskort is weens 'n kopstampery met die hospitaal se bestuurshoof. Dit het kliniekdienste by die hospitaal negatief geraak. Meth sê gemeenskapslede gaan ook geraadpleeg word as deel van voortgesette ondersoeke. I dispersed a team from the HOD and my office led by the Chief of Staff to go and listen to the issues, and an investigation was instituted. We were given about 14 days to finalize that. So we came here now to communicate the findings of that investigation, which has found that there are some areas where both the CEO and the clinical manager add. Die hospitaal is vanjaar deur verskeie uitdagings in die gesig gestaar, waaronder die bedanking van 6 dokters. In Polokwane is werksaamhede by die Anglo-American smeltery aanleg tydelik gestaak. Ontevrede gemeenskappe in en rondom die smeltery sê die myn sluit hulle doelbewus uit van die multimiljoenrandse aanleg opknappingsprojek. Dit is nie die eerste keer dat die ontevrede gemeenskappe teen Anglo-American opruk nie. Inwoners van Gamaja en Gatshwane sê hulle soek ook werksgeleenthede by die aanleg opknappingsprojek wat tans aan die gang is. Daar is ook ongelukkigheid oor die aanstelling van oorseese kundiges om die projek te bestuur. Terwyl die mynbestuur beraadslag oor die impak op produksie, het die gemeenskappe onderneem om hulle optrede te verskerp. Kom ons kyk hoe die markte reageer het in afwagting van die Amerikaanse Federale Reserveraad se rentekoersaankondiging later vanaand. Die rand het min beweging getoon teen die Amerikaanse dollar. Aandele het meestal positief verhandel teen die sluiting van die JSE, met die indeks van alle aandele wat effens hoër gesluit het. Die prys van goud het laer gesluit, maar die prys van platinum en Brent-olie het gestyg. En ons het ongelukkig nie die jongste inligting oor die pryse van gewasse ontvang nie. Beloftes van 'n ommekeer in die skreiende salarisverskil tussen vroue en mans in die sportwêreld word opnuut gemaak na Banyana se suksesvolle Afrikaanse veldtog. Die kampioene het die Uniegebou besoek waar president Cyril Ramaphosa 'n pleidooi gelewer het vir gelyke betaling in alle sportkodes. Ramaphosa gaan ook die tesourier nader vir meer geld as die reeds beloofde 15 miljoen rand aan Banyana. Na die gulonvangs terug in die land na 'n suksesvolle Afrikaanse beker in Marokko, was Banyana vandag die eregaste by die Uniegebou. Die laaste keer wat 'n span soontoe genooi is, was toe die Detsydse Bafana span en oud-president Thabo Mbeki voor die 2002 sokkerwêreldbeker in Korea en Japan ontmoet het. We need to do much more. I do believe that you deserve much more than what you deserve equal pay for equal work that you do. Now, I've been told that you get 10 times less than what the men get when they play. And that has to come to an end. It's very heartwarming to see our girls happy, successful, and getting the recognition that they deserve. So I think it's a very
beautiful day, beautiful experience, and very heartwarming. Today is one of those days that I'm so proud. It gives me goosebumps. Banyana have done it for all the women in sport. It's pride. It's pride for our country and what we've done with the girls, and the amount of support that we're receiving from South Africa is enormous. Absolutely amazing, and we didn't expect it at all, but it's what we wanted. It's what we wanted to give Mzansi. So here it is. We're seeing it in cricket. Women have arrived and they are actually making themselves counted. So it calls on us to start behaving like a nation which has got a conviction of non-racialism. Na 'n kort middagete saam met die president het Banyana Soweto besoek en is deur die burgemeester van Johannesburg in die FNB stadion ontvang. Die stad Kaapstad het vandag in Langa die 1 jaar aftelling na die netbal wereldbeker toernooi begin. 'n Lewensgrootte muurskildery en 'n nalatenskapsprojek was deel van die feesviering. Suid-Afrika bied die wereldbeker vir die eerste keer in die 75-jarige bestaan van die toernooi aan en die moederstad gaan die tuiste van die aksie wees. 'n Pragtige muurskildery deur Skombuza Salman kondig die aankoms van die langverwagte wêreldbeker aan. Dis presies 1 jaar vandag en die geleentheid is met vreugde gevier. Die plaaslike reëlingskomitee sê die legkaartstukke begin nou in plek val. Ons kan absoluut nie teleurstel nie. Ons skuld dit vir Afrika, vir Suid-Afrika, vir Kaapstad, vir netbal. En ons verwag dat ons span die trofee gaan huis toe bring hier op home soil. So ons moet 'n baie goeie wêreldbeker doen. Voormalige netbalgrootes het saam kom feesvier. We've seen the success that we had in 2010 with the Soccer World Cup, and that women's sport is something massive. It's huge. It's getting its time now in the sun, and as a country we just need to gather together and really make sure that we can host a beautiful event. Die stad Kaapstad het 'n nalatenskapprojek aangekondig. Dit behels die opgradering van netbalbane en sportkomplekse in van die armste gemeenskappe in die metro. 6 miljoen rand is reeds bestee om ook naskoolprogramme vir meisies aan te bied. Dit kan nie net oor die toernooi gaan nie. Dan moet 'n nalatenskap in die gemeenskappe wees vir die stad Kaapstad en vir Suid-Afrika eintlik. So wat ons doen baie opgraderings, 'n hele klomp opgraderings, netbalopgraderings. Oral die stad, spesifiek in die armste gemeenskappe. Soos Gugulethu, soos gedeelte van Mitchells Plain en Kuils River ensovoorts. Die stad is ook 'n vennoot in die eerste Phumza Maweni Stichting netbaltoernooi wat in Augustus sal plaasvind. Mariska Botha, SABC nuus, Langa. Goeienaand en baie welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons ligte reën oor die Vrystaat, die Oos-Kaap en 'n gedeelte van KwaZulu-Natal. Verder sal dit mooi weer wees in die Noord-Kaap en die Wes-Kaap en gedeeltelik bewolk in die oostelike helfte van Suid-Afrika. Vanmôre is daar 'n weerwaak uitgereik vir weggolfveldbrande oor 'n baie groot gedeelte van die Noord-Kaap, sowel as die oostelike gedeelte van die Wes-Kaap. Verder ligte reën langs die Weskus en dan ook gedeeltelik bewolk al langs die kuslyn, 'n 60% kans vir reën oor die Vrystaat en dan verder ligte reën oor Noordwes, 'n gedeelte van die Vrystaat en die Oos-Kaap en dan verder sal dit ook bewolk wees in die noorde van die land en Limpopo, 'n gedeelte daarvan sal mooi weer wees. Nou kyk ons na die temperature. In Pretoria die maksimum is 22 in Carletonville oornag 6, later 20 ook die maksimum vir Vereniging en Springs waar dit 20 sal wees sowel as Johannesburg. Nou in die noorde van die land in Musina, daar kyk ons na 25 vir Musina, Lephalale 26 waar dit ook sonnig sal wees, dan ook Bella oornag 9, later 26 en die maksimum vir Phalaborwa is 25 grade Celsius. Nou kyk ons na Mpumalanga en dit is gedeeltelik bewolk oor 'n groot gedeelte van hierdie provinsie. Ermelo oornag 6, môremiddag 19, so ook Standerton waar dit 19 sal wees môremiddag. Vervolgens kyk ons na KwaZulu-Natal en
in Durban 23, nat in Ladysmith ook 23, Kokstad môreoggend 5 en later môremiddag 19 grade Celsius. Nou in Oos-Kaap, die maksimum vir Tlabega is 23, Willowmore 24, dan ook nat meer in die noorde van hierdie provinsie, Komani 22 en Graafrenet 6 oornag, later 25 grade Celsius. Vervolgens na die Weskaap, in die Moederstad 22 oornag is dit 4 daar, ook dan langs die Weskus waar dit nat kan wees, Hermanus 21, Mosselbaai 22 en die maksimum vir George is 24 en dit sal sonnig wees in daardie gedeelte van die Weskaap. Nou in die Noord-Kaap, Sutherland oornag -1, dit kan ook reënneerslae waar ons dit kan verwag, 19 later en Springbok se maksimum is 20. Nou in die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika, in die Vrystaat, Sasolburg 20 of eerder 22, Bloemfontein 20, baie nat in hierdie provinsie en dan die laaste gedeelte van ons weervoorspelling is in Noordwes, Mahikeng 22 ook baie nat en Vryburg 24 en Taung oornag 10 en later 25. Dis al van die weersentrum. Goeienaand.